Amen. Groot is in die wonderlijke naam van die Here. Die pastore van die huis, elke leier wanneer die huis word gegroet in die magtige naam van die Here. Dan wil ek van die oomblik gebruik maak om my leaders, my and pa, my pastors to honor you, my stand. Come on, just honor the man of God. That is one for the great work that you're doing in the city. Ek sê, kom as die kwaad maak jy, ons kan het beter doen, ons kan het duivel en double print aan. So ek lees vandag uit Daniel 3 vanaf vers 16. Father, as I bless the reading of your word, I pray the release of your favor. I pray, Lord, that you will use me more for your glory. Father, less of me and more of you. Father, u op die toneel en ek van die toneel. Ek bid, Here, laat u wil geskied. Here, ons is bewus van ons teenstande, maar ons kanselleer sy werke, ons breek en magteloos, kragteloos en doelloos. Ek bid, Here, laat u wil geskied. In Jesus' naam. As die kerk van die Here saam met my. Ek sê, as die kerk van die Here saam met my, maak op jou mond, en gee die Here jou weer mekaar prys, wat hy gaan doen, vanavond, ek sê jou weer braakjes hier, ek sê jou verlossing is in die huise, maak op jou mond, en gee die Here. Maar kom aan, ons het Bybel sê, ons gaan na Daniel 3 vanaf vers 16. Sadrach, Mesach en Abednego answered, Your Majesty, we will not try to defend ourselves. If the God whom we serve is able to save us from the blazing furnace and from your power, then we will. But even if we don't, Your Majesty, may be sure that we will not worship your God. Hallelujah. And we will not bow down to the gold statue that you have set up. So hulle minds het opgemaak as die Here saam met ons is of nie. Ons geloof gaan maak dat never mind hoe groot die attack is, never mind wat die enemy beplanne, niks gaat slaag nie, because hulle het een geloof wat skrik vir niks. Then the king Nebuchadnezzar lost his temper, and his face turned red with anger at Sadrach, Mesach, and Abednego. So he ordered the furnace to be heated 7 times hotter than usual. Sure. And he commanded the strongest men in his army to tie the 3 men up and threw them into the blazing furnace. So they tied them up, fully dressed, shirts, ropes, caps, and all, and threw them into the blazing furnace. Now, because the king had given strict orders for the furnace to be made extremely hot, the flames burned the guards who took the men to the furnace. Then Sadrach, Mesach, and Abednego, still tied up, fell into the heart of the blazing fire. Suddenly, Nebuchadnezzar leaped to his feet in amazement. He asked the officials, Didn't we tie up 3 men and throw them into the blazing furnace? They answered, Yes, we did, Your Majesty. Then why do I see 4 men walking in the fire? He asked. They are not tied up, and they show no sign of being hurt. And the 4th one looks like an angel. So the king went up to the door of the blazing furnace and called out, Sadrach, Mesach, and Abednego, servants of the Most High God, come out. And they came out at once. All the princes, governors, and the other officials of the king gathered to look at the 3 men who had not been harmed
Sure. By the fire. The hair was not signed, so hulle hare teens geskroei nie. Their clothes were not burnt. And there was no smell of smoke on them. The king said, praise the God of Shadrach, Meshach, and Abednego. He sent his angel to rescue these men who served and trusted him. They thus obeyed my orders and risked their lives rather than bow down and worship any other God except their own. Hallelujah. God seën vandag sy voorgeleesde woord. Kan ek my boodskap titel The Restoration Fire About to Break Loose? Die Bybel sê, en daar was strictly orders gegee dat die 3 manne binne hulle oond gegooi word. Die Bybel sê, nadat dit gebeur, sê die Bybel, die soldate wat vir hulle dra na die oond brand van selfspreking dood van die hitte. En Shadrach, Meshach en Abednego word in die oond gegooi sensor. Die Bybel sê, nadat dit gebeur, het die koning gaan sit. En nadat dit staan hy op. En dan kyk net maar, hoe gaan dit met die 3 manne hier binne? 1, 2, 3, 4. En tot sy verbasing sien hy, ons het die 3 manne vasgemaak, maar hulle vry die buite. Ek weet nie vandag wat sy oond se naam nie. Dalk is hy oond se naam dat hy kan nie 'n werk kry nie. Dalk is hy oond se naam dat mense beskinder net vir jou. Dalk is hy oond se naam dat jy is net gebedoel vir nou Wendy House. Ek weet nie wat die teks se naam is, maar net soos die Here met Shadrach, Meshach en Abednego gewys het, weet ek dat hy selfde God as vandag in die huis, as jy op die mekaar pomper met, wat sê ek gaan die warrior, wat die persoon langs my gaan dink, maar ek weet dat die Here as saam met my binne die oond. Die Bybel sê, en is hierdie Shadrach, Meshach, Abednego kom in. En terwyl hulle uitkom, kom die manne so by mekaar en hulle kyk. En hulle kyk. Hulle sê, maar ons ry kan eens brand. Wat gaat aan? Kan het is? Hier sien sy wat geskryf is. Ek sê, jou huid gaan staan en hulle gaan by mekaar kom en vraag, maar ons het gedink dat hy stress gaat maak dat sy omdraai. Ons het gedink dat hy werkloosheid gaat maak dat sy opgee. Maar ek is hier om elke uit te sê, ek net soos die Here met Shadrach, Meshach, Abednego gewys het, gaan hulle verbasing staan en sê, dit kan net die Here is. Ek sê die Here gaan ons mens wat in 'n hiding season. Ek gewaar krag alreeds. We are going about to lose some friends. You are going about to lose some things. But it's not about what you lose. It's about what you it's about what God has in store for you. Ja, maar dat is mijn beste vriend. Ja, maar die is een gevaarlijke kar. Dat is een kwaai weg. Ek sê, sometimes need jy om sekere mense te remove, block en delete, om net te sê, Here, ek het alles gedraai, maar ek gee alles oor aan U. Die Bybel sê, en die koning wat strictly orders gegee, sê, praise the God. Praise the God of Shadrach, Meshach en Abednego. Ek sê, jou mense wat so aanval gaan sê, ons het geprobeer om af te breek, ons het geprobeer om seer te maak, maar tot ons verbasing, as dit nie meer sy wat klein nie, as dit nie meer sy nie, maar as 'n God wat naam het haar. Hallelujah. The restoration fire about to break loose. The restoration fire about to break loose. Sometimes lay your blessing aan daai wat sy verloor.
Die Bijbel sê, Sader gemesig en op 'n nuwe se my was opgemaak. As die Here ons gaat red of nie. We will not bow before any other God but the God Almighty. Die Bijbel sê dat sy name is 'n sterk torene die dan verder aan op daarin en 'n sweiligheid en einde. Ek sê hulle wat wag dat hy moet Bijbel wat hulle met jou wil hê. Maar die Here sê, vanaand doen ek 'n nuwe ding. Ek restore jou. Ek restore jou familie. Ek restore jou finansies. Ek sê daai kind dat jy nie Here ken nie. Ek maak verlossing los. Ek maak restaurasie los. Ek maak 'n nuwe krag los in die atmosfeer. Halleluja. Oh, Here. Ons sit in 'n vuur. Donker. Die Bijbel sê en dit was 7 maal warmer as per normaal gestel. Ek sê hulle. Wat staan in die verwagting, wanneer gaan sy omdraai? Ek sê hulle, wat wil hê dat sy moet nie binne die werk kom nie. Ek sê hulle wat nie wil hê dat sy jou eie huis moet besit nie. Ek sê hulle wat nie wil hê dat sy ek sê hulle wat nie wil hê dat sy jou eie kar moet ry nie. Ek sê hulle gaan doodbrand. Hulle bied hulle nou op hulle emails of what you call it kry. Want as die Here deur gaan kom, dan gaan dit deur kom soos donne weer. As God begin beweeg, kan weer hyke, kan weer twyfel, nog wasaka, kan weer familie. Because nowadays, as jou familie sit na vorentoe, dan begin hulle mos te praat. Praise the God of Sader gemesig en Abednego. Hulle moet dood gewees het. Hulle moet dood, dit was 7 maal praat van die perfekte nomme van die Here. As gewees het. 7 maal warmer sê die skrif. En hulle was ingegooi met 'n versekering dat die mense gaan dood vandag. Maar hy so 'n situasie wat donker is. Daai situasie wat onmoontlik lyk. Ja, jy gaan die presse voel. Ja, jy gaan die harte voel. Maar dat is om vir jou dood te maak. Ja. Dat is om vir jou af te breek. Ja. Dat is om die glorie van die Here aan jou te wys. Zodat jy kan sê, it wasn't easy, but it was worth it. Sy moet weer druk. Jou geloof gaat maken. Dat hy werk op pad is. Jou geloof gaat maken. Dat hy kan sy redding gaan uitbreek in die naam van die Here. Hulle was vasgemaak. Vasgemaak. Ek sê elke ketting breek. Elke bondage breek. Elke werkloosheid breek. Ek sê kom aan ons staan en ons maak die verklaringe en nou gaan ek voorspoedig wees aan 2023. Ek sê die werk is op pad. Ek sê die huis is op pad. Ek sê die verlossing, die bekeeringe, die vader Sander wees en jy wat loop. Is tonight here to show you favor. Die Here gaan vandag aan 'n groot kompliek en hy sê my kinders, laat doen dat jy my verwag, kom en dan breek. The restoration fire about to break loose. My vraag is, raak jy bewus dat jy in 'n vuur sit wat jy nie eens van weet? Sy sit in 'n vuur waar jy al peace gemaak het om jouself te sê ek is nie bedoel vir 'n permanente werk nie. Dis 'n vuur. Sy sit in 'n vuur waar sy sê, maar ek is seker nie bedoel vir 'n huisie, dis seker net van mense, ander mense, maar nie vir my. Sy sit in 'n vuur waar sy al peace gemaak het
dat jou kinders op dwelms is. Dat jou kinders maak en doen met jou net wat hulle wil. Hy is 'n vuur. Sy sit in 'n vuur waar jy al vir jouself gesê het, is dat ag man, hulle is maar net kinders, laat hulle maar net hier begin. Hy is 'n vuur. Want jy maak peace met die feit dat julle as 'n familie nie saam die Here moet dien nie. Hy is 'n vuur. En die duiwel hou vir jou hostage as jy sien dat sy nie jou mond oop gaan maak en gebed nie, maar vandag gaan ek 'n bietjie paar mense se geloof net 'n bietjie opdeel en sê lank genoeg sit jy binne in die villa, but you are coming out, you are breaking loose, you are breaking free, en elke vira, elke kettinge, elke dinge wat die van die Here af is, dat breek vandag aan die magtige naam van die Here. A restoration power about to break loose. Die almal as gebedoel om saam met jou binne die plan wat die Here het vir jou lewe te staan nie. Daar is sekere mense wat daar is vir 'n season. Daar is sekere mense wat daar is vir generation. You need to understand is dat alles gebeur in 'n rede. Saterdag besig, Abednego sit by jou plek waar hulle geloof gestuur het en gesê het, we will not bow before any other God. My vraag is, watter God bouwt sy voor? My vraag is, bouwt sy voor hy God? Want sê as dit reën, dan gaan ek nie camp. My vraag is, bouwt sy voor hy God? Ja, die paaste hier nou nie van my lekker gegroeties en nou gaan ek ook nie niks meer doen. Sy bouw voor een God, want sy nie eens van weet nie. Maar vanavond nie die mense wat sê, and I will serve no foreign God. Saterdag besig het hulle vir Saterdag besig en hulle wat hier maak en 'n statement bekende, never my bundle en het maak met ons gaan nie buig nie, ons gaan ons man staan, die van ons weet, dat die Here, ek sê sy naam is 'n sterk tower, die Here is saam met ons. Hallelujah. Hallelujah. En dan hoop ek die duivel hoor my. Because ek het gekom om vir jou uit te haal. Ek het gekom om my vier te laat verstaan. Dis alright, maar die restoration plan van die Here moet nog altyd gevorm word deur hy situasie, deur hy sieke, deur al die aanvalle. As ek hier vanavond om vir jou te sê, the God is Saterdag besig en Abednego is here tonight to break any labrabasaka, om elke afgodaltaar te breek, om elke depressie, elke anxiety, elke stress te breek in die naam van die Here. Halleluja. Die duivel het dit reg gekry om ons hosties te hou met die vuur. Ja. Sy dien die Here, sy bid, maar hy gebeur niks. Sy sou faithful nie, sy doen klomp goed, maar hy gebeur niks. En sometimes laat die Here toe dat sekere goed met jou gebeur om jou te wys as jy wat hy wil hê nie, as jy wat mense vir jou wil hê nie, maar as wat ek vir
vir jou wil hê. En soms kan die vier vir ons laat voel dat die Here wat ons dien, waar is hy? Die God wat ons aanbid, waar is hy? Dit lyk asof hy vergeet het. Maar die Bybel sê tot sy verbasing, wat hy kyk en hy sien 1, 2, 3 en hy sê 4. Ek is vanaand hier om jou te sê, al sal die vyeboom nie pot nie, en die wyerstok in die wind nie, maar nogtans, al die krachtboks en nou per nou, al is jy werkloose, al jy man jou stresse, al wil jou kinders nie vir jou worry, maar nogtans sal ek jubel en ek sal juichen, because of God of Sadrach, Mesach en Abednego, en saam met my, al ek die 4 as ek doodgaan, ek gooi rap ramasaka, ek gewaar die water, ek gewaar die presse, maar die hand van die Here is voor my lewe. Ons het erin gegooi. Maar die 4de man, wie is hy? Ek sê die mense wat die so aanval, lag het kyk en sê, hy sê my nie nieuwe kar, wacht dat hy net versieker maak. Ok, is hy. Candice het al gesien. Jy sê gehoor. Ek sê, maar vanavond gaan die Here vir hulle surprise. Vanavond gaan die Here vir hulle surprise. Ek verklaar in die next 7 dae, roep ek die glorie krag, die mense en die heerlikheid van die Here op elke hek wat voor jou miracle te staan om te breek. Ek bid dat die Here die vuur gaan laat losbreek by die aanvalle, by die werke, by die kind wat nog nie die Here ken. Ek roep 'n consuming fire om los te breek. Ons gaan deur die vuur. En sometimes laat die Here toe dat jy deur die vuur moet gaan. God is in staat om vir jou 'n ding nou te gee as jy voorbid. Maar die Here weet, as jy alles vir jouself uitgefigure gaan hê, dan het jy geen rede om te bid nie. En vanaand het ek mense wat saam met my sê, ek gaan nie worry wat mense van my sê nie. Ek gaan nie worry wat hulle van my dink nie. Maar ek soek die Here en ek soek die restoration fire om my portion te wees, en ek bid dat die Here my geloof net op iets gaan stir. Ek hoop ek het mense saam met my wat gaan sê, tonight as jy aan, vanaand gee ons die duivel notice. Because I'm here to let you know that no matter if 1,000 fall on your left, 10,000 on your right, but in the glory of God is your portion. Kan geen attacker, kan geen duivel, kan geen heide, kan voor die Here staan nie, because die Here gaan vanaand deurkom in die atmosfeer. Halleluja. Ons gaat vanaand, gaan ons elke altaar, elke vuur, elke afgod altaar, wat in jou familie staan, wat belê, dat jy moet bouwen voor. Ons gaat het breek. Die afgod altaar, wat het lyk, allemaal in die upcoming generation, van het dwellings, ons gaat het breek.
Daai afgoedaltaar waar dit lyk dat julle as 'n familie is gebedoel vir 'n permanente werk. Ons gaan dit breek. Ons gaan elke aanval van die duisternis, dis gaan vernietig, dis gekanselleer. Ek hoor hoe sê die Here, die vuurkragte is besig om los te breek. Die Here sort al klaar dinge na met jou uit. I don't know what you are going through, but God will work it out. One thing I know. My God. Hallelujah. Sander besig met Ego. Hy was gefocust. Hulle het 'n geloof geëet. Ja. En hulle minds wat opgemaak. Yes. Al gaan die Here ook vir ons red, man. Ja. Al gaan hy ook saam ons is. Gaan ons nie worry nie. Because we are stood by his word. Yes. There is no weapon. Ek sê no weapon will form against you. Ek sê hulle het gedink dat hulle jou aangeval. Maar vanaand sê die Here, that if my people who are called by my name, if we will humble ourselves, seek his face, turn from our wicked ways, then he will hear from heaven, and he will heal our land in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise God. Sander, yes. They were tied up, fully dressed. Hulle hande en alles was gemaak. Dalk sê jy by jou kyk maar jy sê maar ek voel my lewe kan net nie regkom. Ek voel dat ek lewe binne 'n familiestruktuur wat ons nie mekaar kan celebrate. Ek voel dat ek draai my bes om beter te doen, om beter te bekom, maar dit lyk dat die vuur brand in alle hoeke en dit lyk dat die pressure is heavy, dit lyk dat die druk is swaar, dit lyk dat die las is swaar, maar net soos die vrou wat 12 jaar lange bloedvloei gelei het, deurgedruk het Saterdag meesing op 'n meer goed deurgedruk, en vanaand nie ek mense wat saam met my kan sê, ek gaan deurdruk, ek gaan deurdruk, ek gaan deurdruk, because there is she moet weg, just one touch from him, and your life it will never ever be the same again. As die mense wat het glo, as die mense wat verstaan, just one touch, and my life, my children's life, my family, my workplace, it will never ever be the same again. Yes. Hulle gedink hulle het jou vasgemaak, man. Hulle gedink hulle het jou ondergang gekry, man. Maar tot hulle verbasing gaan die Here jou met seën en seën en seën. Hulle het gedink dat jy as jy bedoel vir 'n permanente werk, maar die Here sê vanaand as jy aan waar jy kettinge breek, mense word herstel, mense word vrygemaak. As jy dit glo, staan op jou voete en gee die Here 'n prys. Ek sê come on somebody, honor the name of Jesus for what he is about. Maar kyk wat maak die Here, is dat hy draai die tafel om, waar die koning sê, he does obey. Come on. To obey the God. Lang genoeg het hy gelaat mense maak en doen met jou net wat hulle wil, wat lang genoeg het jy geobey op wat hulle vir jou wil hê. Maar die Here sê vanaand, draai jy om, siekes word genees, elke ketting word gebreek. La pramama siyato, chains of breaking, lipramasaka. Here, ek ervaar reeds 'n krag van die Here, en die teenwoordigheid, ek roep die vuurkrag wat elke juk gaan breek.
for. Something is about to happen. Hallelujah. Ik waar al reeds de kracht van de Heer in dit woord is klaar gepreekt. Kom maar leren stemmen. Want er wel elke oor gesluit is. Niemand kijkt in je rond en niet, dat is sensitieve ogen. Als jij voelt dat de Heer met jou gepraat heeft vanavond. En als je lang genoeg zit ik in die rivier. En ik is net stil. Ik laat het maken doen met mijn net wat er wil. But I want to come out, man. Mijn kinderen zitten in een vuur van werkloos. Mijn kinderen zitten in een vuur van addiction. En ik vertrouw die Heer. Ik vertrouw die Heer voor het hier bracht. Right now. Hallelujah. Hallelujah. Als jij gebeurt door dat je right there we are, you may come to the front. Ik wil graag samen jou bidden. Als jij gebeurt door dat je, kom naar voren. You know what, ik wil dat mensen wat jou gaat zien.